Awe, julle bra Mr. G, ek hoop julle is lekker en ek hoop julle is gevaarlik en ek hoop julle is na. Soos julle kan sien, ek is 'n volwaardige lid van die ANC en vandag gaan ons kyk of ons nuwe ANC-lede kan opsign. Kom saam met my, dan kyk ons hoe gaan dit. Goeiemiddag. My naam is Victor. Ek is van die ANC. Ons is besig om nuwe lede op te sê vir my, u stel dalk belang om by die ANC aan te sluit? Nee, my broer, ek behoort aan geen politieke party. Dit is mos dan seker nog nie waar nie, regtig? Absoluut waar. Hoe gebeur dit? Een wat vir my Nee, ons gaan nou die land regkry. Ja, sorry, Ek beloof, regtig waar. Glad teen politiek. Glad nie. Nee, maar tannie kan vandag 'n ANC raak. Glad sonder worries. So dit is glad nie 'n probleem nie. Gee net gou vir my tannie se ID nommer, asseblief. Of die voorletters en die naam sommer. Nee, wat ek moet dit vir jou gee. Is dit? Ja. Okay. So kyk wat ons Good luck, good luck. Hoe bedoel tannie good luck? Ja. So tannie stel glad nie belang om by die ANC aan te sluit op hierdie oomblikie. Okay, ai, die mense is kwaad vir die ANC. Dag sê, my naam is Victor, ek is van die ANC. Yes. Ons is besig om nuwe lede op te sign. Nou ons gaan hierdie land gaan ons nou begin regdruk. Okay. Sê gou vir my, kan ek net gou u naam en van kry? Dan gaan ek sommer eers vir u opsign. Okay. Gert van Rooyen. Gert van Rooyen. Ja. Van waar is u? Is u van die plaaslike area? Stop, ja. In Verlees, watter area is dit? Is u in In die wijk dorp, ja. In die dorp en Ja. is dit nou in wijk 6? Ja, wijk 6, ja. Ag nee, ekskuus, wijk 5. Nee, wijk 5. Wijk 5, ja. Okay. Wijk 5. U is klaar geregistreer vir die verkiesing, né? Ja. Okay. Asai. Dankie, man. Okay, Gert van Rooyen, né? Okay. Hi, dag sê. Ek is Victor, ek is van die ANC. Ja. Ons sign nuwe lede op. U stel nie dalk belang om Seker mal, man. Ekskuus? Seker mal. Hoe so? Vir die ANC, ons gaan nou groot verskil maak nou. Asseblief. Regtig, kyk hierdie Julle het nog fokol gedoen en julle het nie die land in ons gaan nou gaan ons eers begin. Wat julle altyd sê, man. Nee, ek beloof, regtig. Dankie hoor. Oh, God se. Jesus, die mense is kwaad vir die ANC. Magtig. Okay, so sê vir my, die hoenders en die ganse, kan ons vir hulle opsign by die ANC of hoe? Want kyk, hulle gee nou by die ANC gee hulle nou lidmaatskap vir hoenders ook. Ja, so dan raak hulle ook comrades. So hoe sê jy, kan dit vir hulle maar opsign? Sê weer? Kan ek vir hulle opsign? Okay. Ek gaan vir jou 50 vorms laat invul. Dit is vir almal die 50 hoenders altesaam. En dan natuurlik mos nou 10 vorms, membership forms vir die ganse. Né? Want jy het mos gesê daar's 5 mannetjies en 5 wyfies van die ganse mos nou. Okay. As daar vervoer op die plaas wat ons as daar nou kyk as daar ANC conference is of so, dan moet al die lede van die ANC moet mos dan nou na die conference toe vervoer word. As daar vervoer op die plaas wat dan nou die ganse en die hoenders sal kan bring na die conference toe? Is jy nie seker nie? Of dink jy moet ons vervoer vir hulle reël? Sê weer? Maar jy moet bietjie harder praat, ek kan nie lekker hoor nie. Ja, meneer. Okay, vervoer reël vir hulle. 50 plus die 10, so omtrent het 60 sitplek vervoer moet ons vir hulle reël. Omtrent 'n bus, sal 'n Corolla se bus groot genoeg wees vir hulle? Ja. Okay. Het jy al 'n man gehad of vrou gehad? Watter een van die twee? Sy is al dood. Is sy al oorlede? Okay, ek is jammer om dit te hoor. So nog nie 'n man gehad of so nie? Wie nou? Jy, Man. 'n man, ja. Wat 'n man? 'n Man. Soos 'n man of 'n ja, ek bedoel nou so. Nee. Glad nie. Nog nooit nie. Okay. Geen man al gehad nie. Nog net 'n vrou, sê jy, né? Okay.